Vriende, ons gaan vanoggend luister na Andrew se storie. En ek het vroeër gepraat van 'n leeukuil en baie van ons is altyd, as 'n mens daar om die braaivleis vuur staan en sê, ja, as iemand in my huis instap, ne? Jy is ek gaan vir hom wys. Jesus, bring hom. Nee, dit is hoe ons maar gewire is om ons mense te beskerm. Totdat jy in 'n situasie kom, waar jy regtig daarmee gekonfronteer word. Hoe hanteer ons dit dan? Is ek regtig so macho? Of is daar regtig iets groter as my om te weet, iemand kyk oor my lewe en iemand beskerm my? So Andrew, waar jy nou jou getuienis met ons gaan deel, dankie daarvoor. Dankie dat jy 'n lewende voorbeeld is van God se genade en dat ons vanoggend by jou ook kan leer oor jou getuienis. En ons eer die Here vir jou lewe en sy seën daarop. Seën vir jou, voorspoed. Goeiemôre almal. My naam is Andrew. Voordat ek begin, wil ek ook net graag saam bid. Kom ons bid saam. Ag Papa Vader, U weet dat ek net hier so staan as U instrument en ek wil graag vra Heilige Gees dat U asem asseblief oor my stembande sal blaas en die klank wat moet uitkom, sal uitkom soos wat U wil hê. Heilige Gees, Vader, Seun, Jesus, U is ons eregas vanoggend hier, ons wil U eer en loof en prys dat ons almal vanoggend hier so kan staan en van U wonderwerke kan getuig. Ek vra dat U vanoggend sal seën tot U eer, Vader, en U naam bo alle name verheerlik sal word. Amen. So as ek 'n bietjie emosioneel is, is maar hoe die Heilige Gees met my werk, so julle moet maar met hom dit uitdeel. So my naam is Andrew de Vries. Ek het die voorreg om by Koelenhof Wynkelder te werk. Ek het daar groot geraak. Ek is die derde geslag wat daarso by die keller werk. En my pa was daar, so ek het die voorreg gehad om by die perseel groot raak. My pa was daar, my oupa was daar. My oupa het die keller begin saam met 'n klomp boere. 80 jaar later het ek die voorreg om daar te wees. My kinders hardloop daar rond en van hulle begin al wyn maak. So ons is baie geseend om daar by Koelenhof te kan wees. Nou die Here het seën ons ongelooflik baie. Dit is vir my, ja, ek staan verstom om te sien hoe hy vir my en vir die keller en ja, ons familie net baie seën. 2021 was die keller 80 jaar oud. En ons het fees gevier daai jaar, want ons is nou 80 jaar oud. Maar die Here het iets anders kom doen. Hy het gewoonlik skryf vir kompetisies in en dan wen ons hierso 'n silwer medalje en dan een goue, miskien 'n dubbel goud hierso. Maar hy het soos daai jaar spesifiek die 80ste bestaanjaar vir ons geseën met 80 goue medaljes. Nou dit is nie menslik nie, né? So ons wil die Here net geëer het daai jaar, aan die einde van die jaar, om vir hom te sê dankie. Vir sy guns, hy weet dit is belangrik vir my om medaljes te wen, dit is meer belangrik om die boere te kan betaal, dat hulle môre weer op die lande kan werk en die produk kan voorberei vir die volgende jaar. So, maar ons het wil fees gevier het en ons het vir die 10de December sou ons 2021 fees gevier het. Dit het 'n normale dag begin, ek en my familie het oggend godsdienst gehou en ons trek elke oggend die wapenrusting aan en ek is werk toe. Die kellerwerkers het eerste hulle funksie gehou. Hulle het 'n lekker braai gehou en ons het vir hulle persente gegee en gesê hulle moet nou lekker gaan vakansie hou. Hulle het goed gewerk die jaar, mag die Here hulle seën. Ons sou daai aand ons funksie gehad het. Ek het nog vir hulle gebid en vir hulle gesê hulle moet nou lekker gaan uitrus en Januarie terugkom met nuwe krag. En hulle het my gesê en die Here seën vir u. Terwyl ek terugstap na my kantoor toe van die funksie af, toe kom 'n werker van vooraf gehardloop. Nou die werker het die vorige dag klaargemaak met sy 2 weke kontrak en ek het gedink hy's net laat vir die funksie want hy was baie netjies aangetrek. Hy was seker genooi ook vir die funksie, want ons het verreel hierdie funksies mos nou maar 'n maand voor die tyd. So in die tyd wat hy gewerk het, was hy seker genooi. So hy het van vooraf gehardloop gekom en ek het hom gegroet en gesê, "Hello, how are you?"
En die volgende oomblik het hy na my toe gedraai en toe het hy net met 'n mes my begin steek. Hy het my deur my gesig gesteek, my lippe was in die helfte deur, my tong was in die helfte deur, my tanden was uitgesteek, die bodem van my kakebeen was uitgesteek, hy het my 4 keer in my arms gesteek, die een lem het deur my, hy het die been gemis, hierso toe die lem in die onderkant uitgekom en by my sykant ingesteek, my sinewees was afgesteek, dat my hand so gehang het vir 9 maande, en hy het my 10 keer op my rug gesteek. Ek kon daar net, toe aangekom het na my toe, het ek oog gesien wat soos die duivels ingelik het. Ek het nog nooit in my lewe so iets gesien nie. Hulle beskryf mos vir jou in kinderbybels en so, dis hoe die duivel het en so, maar ek kan vir julle sê, die duivel lyk 100 keer erger. As jy in sy oog kyk, wil jy nie nabij wees. So dit was een nachtmerrie. Ons het geveg die hele tyd, terwyl hy gesteek het en gesteek het, probeer wegkom, ek het in die muur van die keller gehardloop en hy het agterna gekom en het verder gesteek, ons het op die grond geval en gesteek en gesteek. So 15 keer later het ek net so hard as wat ek kon, help, help, help geskree. Gelukkig het een van die werkers wat toe op pad is na die toilette toe gegaan en gesien, hy is ons bezig om te beklei, en hy het die ou van my afgehaal. Nog werkers het bygekom en hulle het hier die ou van my afgehaal. Ek het net toe vir die wijnmakers gesê wat bygekom het, want hulle was toe nog by die funksie, gesê hulle moet my asseblief net gauw hospitaal toe vat. Ek het toe so 300 meter nog geloop met die een wijnmaker wat sy hand op my rug hou, en ek het my skouer net vasgehou, want hier het baie bloed hier uitgestroom uit my skouer uit. Ek het nie een van die mesbonde gesien nie, want dit was ons nog my gesig en my rug, en ek kan vir julle sê, nie een van die mesbonde wat gesteek is, het ek gevoel ook hier, terwyl hy my gesteek het hier. So dit, ek dink dit is net genade van die Here, dat ek niks gevoel het hier. Ek het gestap so 300 meter op die kellerbakkie by my kantoor, ek het in die bakkie geklim, en een van ons dienste kliënte, Eugene Skippers, hy het my gery na die hospitaal toe. Toe ons by die hek kom, van die keller, die boom, toe is die hekwag nie daar nie. Min weet in die hekwag net voor my ook gesteek is dier die ou. Sy, hy is dier die gezicht gesny en die deel van sy sinewees is afgesny en die bloed was so erg oor sy gezicht, dat hy nie geweet het wat sy kant toe hardloop. Hy het toe uit die keller uit oor die pad geloop, die hoofpad gehardloop en by een buurplaas so 400 meter aan in die gat ditch geval en daar geleg. Gelukkig het die werkers dit na die tyd agtergekom en hom gaan soek en hom gekry en hy is vandag ook reg. Ok. So ek is gery toe na die Cape Gate Medical Kliniek toe deur Eugene. Hy het gery in 'n verskriklike tempo. En jy kom op 'n stadium wat jy nou op daai oomblik sit in die bakkie en die bloedstroom hier uit jou uit. En jy kom by, hulle sê mos jou lewe flits voor jou verby. En dit gebeur regtig waar. My lewe net ewe skielik, het ek net besef, goed, ek is nou 46 jaar oud, dit is nou die einde. Ek het seker 5, miskien 10 minute oor van my lewe. En ek het vir Eugene gesê, sê vir my vrou en my kinders, ek is baie lief vir hulle, en ek sal ewig lief wees vir hulle. Eugene het in die hele tyd vir my gesê, ek het jou, ek het jou, en het gejaag, hy het amper die mense wat bedel op die hoek daar by Cape Gate, van die sypaadjie amper afgery, hy het op sypaadjies gery, hy het teen aankomende verkeering gery, hierdie pad hier so af, ja, het botstil gestaan met 'n klomp karre wat voor hom gestaan het, en die Here het so gewil dat hy oor die middelmannetjie kon ry, in die aankomende verkeer en wat op daai oomblik leeg was, almal het by die verkeerslig gestaan en gewag, terwyl hy in aankomende verkeer injaag en daar in drift en kyk met die kliniek voor die ongevalle deel stop. Hy kap toe teen die ruite, dit was nog die einde van COVID, hy kap teen die ruite en dat die mense net kan oopmaak by die ongevalle en hy kom toe en hy dra my toe uit die, dus iemand sy self in die lei achter,
En hy dra my toe uit die bakkie uit en hy sit in die ongevalle in en hy gaan sit my toe op 'n theatertafel net so by die ongevalle. Die susters vra vir hom toe, maar waar is hy gesteek? En hy sê toe net oral. Nou, hulle was fantasties by die Cape Gate Medical Kliniek. My vrou het later aan bygekom en sy het net die hele tyd gebid en gesê, Andrew, alles sal alright wees. So, hulle het gesien my long het plat geval en toe druk hulle 'n longpyp hier by my sy in en tot vandag toe is dit al plek wat ek kan voel waar ek seer het. Die res van die gemerke is reggemaak. So, hulle het my gestabiliseer daarso toe en het my ingestoot na die theater toe. Die Here het so gewild dat daai dag 5 verskillende spesialiste aan diens tyd gehad het om aan my te werk. Na die tyd praat hy met die mond- en kaakchirurg en hy sê, hy het net gesit in sy kantoor, hy het geen kliënte gehad nie. Hy was amper op pad om huis toe te gaan toe hulle vir hom gebel het en gesê het, maar hier is iemand wat gesteek is, kan jy kom? Toe sê hy, enige tyd, hy tyd. So die Here het gewild dat daar 5 verskillende plastiese chirurge, mond- en kaakchirurge, vaskulêre chirurge en 'n paar ander ortopede en almal beskikbaar was om daai dag aan my te werk. En hulle het 5.5 ure lank aan my gewerk. En ek het 8 eenhede bloed gekry. Nou, ek was nooit 'n bloedskenker, want as ek opstap, dan het ek flou geval. Maar vandag is ek 'n bloedskenker, want ergens het 8 mense vir my bloed gegee, dat ek vandag ook hier kan staan. Maar terwyl ek daar in die theater was, het dit net donker geraak. En ek het gevoel hoe hier so bloed opstoot in my, of water of iets opstoot in my bors. En ek het geweet, hier gaan ek nou versmoor. Maar dit was pik donker. En ek het gedink, wat moet ek nou doen, want ek gaan doodgaan. En ek het net gedink, nou moet ek Onse Vader bid. Ek begin toe bid, Onse Vader. En ek is so verbouwereerd, ek kan nie die woorde onthou nie. Want dit gaan die laaste keer wees wat ek kan sê. En ek probeer oorgaan in Engels en ek sê, Al Vader. En ek kan nie die woorde onthou nie. Volgende oomblik het ek net geskree, Jesus, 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 die hele tyd. En ergens in my geestes oog het die Here vir my gewys hoe vuurwerke hemel toe skiet. Goue vuurwerke. En ek besef, dit is smeekgebede van mense. Nie net 'n gewone skietgebed nie, maar smeekgebede van mense wat vir my lewe bid. Buitekant waar ek daar in die theater is. Die Here sê ons vir ons, en ek dink dis die wonderwerk, hy sê ons dat as hy hemel toe gaan, dan los hy vir ons die Heilige Gees as voorspraak, en ons gaan groter dinge kan doen as wat hy gedoen het op aarde. En ek glo dit, dat die mense wat vir my gebid het, het saam met die Here my lewend gebid, dat ek vandag hier kan staan. Maar dit maak nie sin, dat iemand 15 keer gesteek word, nie een van die organe raak gesteek word, behalwe in die long nie, maar nie niks met so lang mes nie. So dit maak nie menslik vir mens sin dat ek moes oorleef het nie. So die goue vuurwerke het ek gesien hoe die mense vir my bid en ek het later wakker geraak. Ek het hulle het my gestabiliseer gehou vir 'n hele nag of 'n dag gesedeer gehou en onder narkose of wat aan die slaap gehou. En want my tong was geswel wat hulle toe geheg het en dat baie bloed toe ook in my keel die hele tyd gevloei as gevolg van die bloeding in my mond. En toe het hulle die Sondag my wakker gemaak en hulle die pype uit, longpype uit my lyf uitgehaal en vir my gesê ek gaan nou vandag fisioterapie kry. Ek hulle toe daai goed om my voete gesit wat so opblaas, wat jou bloedsomloop beheer en hulle het so 'n masjien op my gesig gesit, so 'n blou masjien wat die hele tyd my gesig heen en weer gedruk het. Dan gaan die ding op en af en so die hele tyd druk hy my gesig en later dan raak my vel so sensitief dat ek vir die suster gesê het, kan jy net vir my die masjien 'n bietjie van my gesig afhaal? Toe sê sy, meneer, maar daar's niks op jou gesig hier. Ek het toe besef dat die engele is toe al klaar besig om my gesig mooi te maak, dat ek vandag kan lyk soos ek vandag lyk. Vandag kan julle nie sien dat ek deur alles is nie. Sewe dae later is ek toe ontslaan uit die hospitaal uit. Ek moes weer geleer loop het, want met al die bloed wat ek verloor het, kon ek nie loop nie. Ek weet nie, hulle sê dis bloedarmoede en ek moes nou weer begin leer loop het. Maar 7 dae later toe stap ek uit die
uit die hospitaal uit en die Here gesels met sewes met my. So enigiets in my lewe wat gebeur en daar's 'n sewe iets en is dit net 'n bevestiging dat hy vir my gesê ek het jou, ek is by jou. Ek is nog steeds in beheer. So toe ek by die huis aankom, toe sê ek vir my dogter wat ook in die kar is, sy moet net 'n blessing opsit in die kar as liedjie terwyl ek by die kelder se ingang weer inry. En terwyl die liedjie speel, toe staan al my personeel aan die ander kant en hulle groet my toe en hulle sien toe dat ek is okay. Ek gaan toe huis toe en by die huis is daar 14 bosse blomme, 2 keer 7. En die Here sê vir my weer 'n keer, ek is in beheer. Ek is by jou. Ons huis is ook geseën met 'n klomp mense wat kos aangedra het en daar op daai spesifieke oomblik 'n vrou aangekom. Sy is 60 jaar oud. Sy is het vir ons kos gebring, 'n hoenderpastei wat sy nie eens weet een van my gunstelinge is nie. Sy bring 'n brood en sy sê dis die brood van die ewige lewe. En sy sê vir my, maar sy het nog iets vir my en dit is 'n boekmerk. Toe sy 10 jaar oud was, 50 jaar terug, was sy in die kleuterskool en haar kleuterskooljuffrou het vir haar die boekmerk gegee van die Onse Vader. Nou, ek het nog net niemand gepraat oor wat met my gebeur het toe ek die Onse Vader nie kon sien nie, maar die Here het dit op haar hart gesit om 50 jaar later 'n boekmerk vir my te gee met die Onse Vader opgedruk. En ek het net gedink, goed, die Here het 'n sin vir humor. Hy het my gehoor, maar hy het net gesê hy dink ek moet dit weer 'n keer 'n bietjie leer. So ek dink as 'n sleutel in die Onse Vader, 'n baie eenvoudige gebed. Wat almal van ons ken of ons stel is om te ken. Wat kragtig is en ons kan dit maar net weer gaan leer en gaan lees. Sal dit begin met die rekonstruksie van my mond en my tande en ons het daai Desember vakansie gaan hou by Gouritsmond en Eugene wat my aan my hospitaal toe gery het, het ook vakansie gehou daarso en ek het net saam met hom een oggend gaan sit toe nuwejaar kom. Ek sê vir hom ek wil net langs die see gaan sit en vir die Here net dankie sê dat ek vandag nog hier kan wees. Alles het vir my mooier gelyk. Die hele wêreld het vir my blouer en ligter en helderder gelyk en mense het vir my ook net mooier gelyk. Ek kyk deesdae aan mense se oë en ek soek Jesus in hulle want hy sê ons in sy woord ons is volgens sy beeld gemaak. En ek glo in elke liewe persoon is daar 'n Jesus, is Jesus in hulle want ons is na sy beeld gemaak en elkeen van ons is mooi, ook die ouetjie wat my aangeval het. Daai ouetjie het nie 'n kans gehad teen die bose mag wat hom daai dag gevat het nie. Hy het nie 'n kat se kans gehad vir daai ding wat in hom was nie. So ek glo nog steeds hy as mens het my nie aangeval nie. Ek glo dit was die bose mag wat hom ongelukkig daai dag gevat het om my aan te val. En ek bid vir die jong man dat die Here ook hom sal bedien en dat hy ook eendag saam met my in die hemel sal wees. Maar ek sit toe saam met Eugene langs die see en ons kyk so en ek sê vir hom, maar die Here gee elke jaar vir my 'n woord. Vorige jaar was dit joy. Hierdie jaar gee hy vir my 'n woord en sy woord is I've got you. En Eugene kyk na my en hy sê vir my, Andrew, maar onthou jy wat ek vir jou gesê het toe ons hospitaal toe gery het? En hy sê, ek het die hele tyd vir jou gesê, ek het jou, ek het jou. So toe bevestig die Here net weer 'n keer vir my, dat van die begin toe hierdie incident gebeur het, tot vandag, is hy by my. En kan ek getuig uit my hele hart uit vir julle, ek weet nie waarom alles gebeur in die lewe nie, maar ek kan vir julle sê, dat die Here was die hele tyd by my. En hy het my gesê, I've got you. En so het hy my nog steeds tot vandag toe. En ek wil vir julle aanmoedig om ook saam met my vir die jong man te bid. Hy is so 2 maande gelede gevonnis. So hy is nou 18 jaar gevonnis om in die tronk te bly. Hy is in Polsmoor. En 2 jaar daarvan is nou opgeskort. So hy gaan nou 16 jaar nog sit. Maar dit is my moeilik om iemand tronk toe te stuur as jy weet, hy mens het my nie aangeval nie, maar die bose mag binne hom. Maar ek weet ook die Here moet hom bedien waar hy nou tans is. En ek, terwyl ons in die hof was, het ek gereeld gekyk na hom en gekyk, is sy oë al sagter, is die
is dit al sagter, is die Heilige Gees al daar, of is die bose nog steeds daar, en is nog steeds hard. My dogter was ook die laaste keer saam met ons, en sy het ook gesê, sy oë lyk nog steeds nie vir haar reg nie. En ek bid vir hom, en ek wil, julle moet saam met my ook bid vir die, vir allemaal. Want die, ons geveg, die Here sê vir ons, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte. So ek het dit gesien die dag, ek het dit nog nooit in my lewe gesien nie, ek is 'n normale mens, net soos julle, en wat het my die dag gewys het, is net bevestiging, dat die bose magte werklikheid is. Ek verstaan vir die eerste keer, wat die Here seker gesê het aan die kruis, toe gesê het, Father forgive them, because they don't know what they do. Ek verstaan nou, dat die mense wat die Here gekruisig het, ook oorgevat is, deur 'n bose mag, en dat hy in die kruis gehang het, en hulle het nie geweet wat hulle doen nie, en dus kom Vader ook vir hulle gevra om hom te vergewe, en ek vra vir vergifnis vir hom ook, vir die ouetjie wat my aangeval het. Trauma, ek het nog nooit in my lewe trauma geken nie, en my pa is oorlede, en my skoonpa is oorlede, en goeie vriend van my is ook al oorlede, en dit is 'n pyn wat jou hart seer maak, dat jy weet wat is hartpyn, hartseer. Maar trauma soos wat ek nou tans deur is, het ek nog nooit ervaar. Toe ons te hof toe gaan, na die hofsaak, was ook omtrent so 7 keer uitgestel. Ek dink die Here het ook 'n sin van humor met daai en gehad, dat dit weer 7 keer uitgestel is. Maar elke keer as ek teruggegaan het, die eerste keer toe ek gegaan het, het ek gegaan om te kyk hoe lyk die ouetjie se oë, en omdat dit hard was en ek uitgestap het na die, want dit is weer uitgestel, het ek geweet dat hy, my sielkundig het my kop net bietjie hulp nodig gehad, so ek is weer terug na die sielkundige toe, dat sy my net bietjie, net weer sê, maar dis normaal dit wat jy voel. So, sielkundig het my bietjie gevat, ek moes ongelukkig pille begin drink het vir die angs, want hy oë was net verskriklik. So, met die tyd het professionele mense my gehelp om deur hierdie hele proses te kom, en ek sê julle aanmoedig, as julle ooit so iets doen, moenie dink jy kan deur dit ding kom maklik nie, jy drink vir 3 maande pille en dan voel jy beskiklik beter, maar vertrou die professionele mense, hulle het my gesê, as, vertrou my ons net, want ons weet jy gaan beter voel na 3 maande, maar laat ons jou geleidelik deur hierdie proses vat. So ek was vir 9 maande lang met medikasie, en toe het hulle my gespeen van dit af. Want hulle sê, as jy nou dit gebruik en het dadelijk los sonder hulp, dan mag het wees dat volgende keer as jy weer moet gebruik, jy het vir 2 jaar moet gebruik, en as dit weer gebeur, moet jy het miskien lewenslang gebruik. So, ek kan getuig van dat dit my gehelp het om psigiaters te sien en sielkundiges wat my deur hierdie proses te help. Want ek het net besef, die oggend nadat ek wakker geword het in die hospitaal en die pyp uitgehaal het, elke keer as my oog toemaak, dan sien ek net hierdie ou wat aankom na my toe. Dat ek net besef, ek het hulp nodig. En ek kan het nie self doen. Ek is een positieve ou. Ek kan vinnig my kop swaai in 'n positieve richting, maar ek kon die tyd het net nie gedoen het. So, trauma vat in 'n mens. Hy vat jou ook lichamelik. Die tweede keer toe ons by die hof was, toe weet ek, okay, ek moet my sielkundig voorberei, maar toe ek weer uitgaan, toe voel het of my hele lyf in 'n skok in gaan. So, trauma vat jou hele lyf, en daar is professionele hulp aan die buitenkant om 'n mens te help, en natuurlik met die Here se genade. Maar julle gesin is deur berading en ook my personeel by die keller. So vandag kan ons getuig dat ons deur dit is. As 10 Desember kom, dan kyk ons mekaar in die oë en ons weet dit het gebeur. Maar ek kan vir julle sê, ek staan as 'n wonderwerk vandag hier voor julle, en die Here lewe en hy is nog steeds by my, en he's got you too. So, mag die Here geëer word deur elkeen van ons se lewens, en waar ons gaan, mag almal van ons eendag lekker in die hemel wees en hom loof en prys, soos wat ek sien ek die ouetjie se hand vashou en ons saam eendag hom gaan loof en prys. Seën vir julle. Ek weet jy van enige vraag as die Ah, is 'n vraag. Moet jy nou ooit bepaal wat die rede vir die aanval was? Was dit 'n roof of poging of wat was dit? Ons almal wonder nog steeds tot vandag toe. So,
in die hof het hy ongelukkig die geleentheid gehad om te getuig en ons weet ook nie of hy die waarheid so gepraat het nie. So ek het persoonlik nie met die ouetjie gewerk nie. Die alkeer wat ek met hom gewerk het is een dag toe kom hulle na my toe en toe sê hulle vir my 2 weke voor die incident dat hy wil hê dat hulle moet sy mes skerp maak by die werkswinkel. En toe bring hulle die mes na my toe, sê ek nie, maar ons doen nie sulke goeders, jy roep die ouetjie vir my. En toe sê ek vir hom, ons doen het ongelukkig nie, so dit die, en ons wil ook nie, mense moet dit op die werf heen nie, hy moet dit net vat vir die hek wag, en dit daar los, en vanaand kan hy het vat, en dan kan hy weer huis toe gaan. So dis alkeer wat ek in contact was met hom, en dalk was dit een of ander iets wat op sy leven iets belangriks was, wat ek weet glad nie. Sy naam is Kumbulani. Nou, my vrou werk in die tuin, en hy het nou net 2 weke ingekom om die tuin te help, skoon maak, mooi maak, en sy het hom nog nie ontmoet nie, en sy praat met hom, en sy het ook bietjie kosa gehad, en sy weet ons name beteken iets, en hy het net wel gesê, toe sy van vrou, wie is jy, is jy Kumbulani, en sy vraag van toe, wat beteken dit, toe sê, het beteken remember, my mother said, you must always remember what I did to us, so ek weet nie of hy een grudge gehad het in die wereld nie, en of die bose mag hom, of omdat sy ma die hele tyd vir hom gesê het, Kumbulani, Kumbulani, dat sy elke keer vir hom gesê het, grudge, grudge, grudge nie, of iets nie, maar ek, tot vandag toe weet ek nie, hoekom hy vir my aangeval het, so ons wonder nog allemaal daarover, maar ek geloof dit is een bose mag, wat net joy wil kom steel het. Vertel ons bietjie van jou vrou, hoe sy jou bygestaan het. Toe ek agterkom in die hospitaal, dat ek nie my kop kon swaai weer positief nie, het ek vir my vrou ook net gesê, ek gaan nou deur hierdie incident moet werk, saam met die sielkundige en die psigiaters, en ek wil vir haar vra om nou die beheer te vat van die huishouding. Die Here sê ons 2:1, en my vrou het gestep op, en sy is 'n sielkundige, maar sy het net gesê, sy sal nooit vir my berading gee nie. So sy het gestep op en sy die hoofrol van ons huishouding oorgeneem. Ek het wel gesê, ek moet eers regkom, my kop moet eers regkom voordat ek weer hoof van ons huishouding kan wees. Want ek hier is net te veel goeders in my kop nou besig wat ek nie verstaan nie. So my vrou toe beheer gevat van ons huishouding. Omdat my linkerkant heeltemal of my regterkant heeltemal verlam was hierdie kant en my uit so gehang het, moes sy my help aantrek. En al die wonde het sy gewas. En ja, vir 9 maande lank het sy beheer gevat oor ons huishouding. En sy moes die kinders met hulle baggage wat hulle ook het, en die tram wat hier hulle ook is, want hulle was op verskillende plekke die dag. En hulle het nooit hulle pa gesien wat aangeval is, maar hulle het hom in die hospitaal gesien. Hulle het nie geweet of hy nou doodgaan nie. So sy moes daardoor werk saam met hulle, en sy het plekke gekry om hulle berading te gee, en sy het op jou hand ook vir berading gegaan, toe alles voorbij is. Maar, ja, tot vandag, ek weet die hoof van die huis, en ek stamp daarvoor.